Ons maak ons Bybels vanoggend oop by Johannes hoofstuk 3. Die evangeliebeskrywing volgens Johannes, 'n welbekende gedeelte. Die boek Johannes, die evangeliebeskrywing word ook beskou as die geestelike evangelie. Die evangeliebeskrywing waarin die verlossing in Christus Jesus voorgestel word as die fokus van hierdie evangeliebeskrywing. Kyk gerus na die laaste verse van hoofstuk 20 en hoofstuk 21. En besonder word daar verwoord dat elkeen wat hierdie evangelie lees, dit sal hoor, sal erken dat Jesus die Christus is en dat verlossing slegs deur hom kan plaasvind. In die begin van hierdie evangelie beskrywing lees ons die woorde van Jesus aan Nikodemus. Ons gaan volgens stil staan by die laaste gedeelte van hierdie vers 1 tot 21. Ons gaan regter net saam lees vanaf vers 10. Johannes 3 vanaf vers 10 tot en met 21. Jesus begin nadat Nikodemus in die nag na nou hom kom en sê ons weet u is 'n leraar van Israel maar u kom van God af en dan verduidelik Jesus aan hom die wedergeboorte ons lees van vers 10 die volgende woorde Jesus antwoord en sê vir hom jy is die leraar van Israel en jy weet hierdie dinge nie voor waar voor waar ek sê vir jou ons spreek wat ons weet en ons getuig van wat ons gesien het en jy neem ons getuienis nie aan nie As ek julle van die aardse dinge vertel en julle glo nie, hoe sal julle glo as ek julle van die hemelse vertel? En niemand het opgevaar in die hemel nie behalwe hy wat uit die hemel neergedaal het, naamlik die seun van die mens. <coughs> verskoning, wat in die hemel is. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie maar die ewige lewe kan hê want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige bose seun gegee het sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore mag gaan nie maar die ewige lewe kan hê want God het sy seun aan die wêreld gestuur nie om die wêreld te veroordeel nie maar dat die wêreld deur hom gered kan word hy wat aan hom glo word nie veroordeel nie maar hy wat nie glo nie is alreeds veroordeel omdat hy nie geglo het in die naam van die enige bodes seun van God nie en dit is die oordeel dat die lig in die wêreld gekom het en die mense het die duisternis liewer gehaat as die lig want hulle werke was boos want elkeen wat kwaad doen haat die lig en kom nie na die lig nie dat sy werke nie gestraf mag word nie maar hy wat die waarheid doen kom na die lig sodat sy werke openbaar kan word dat hulle in God gedoen is. Geliefdes die hele gedeelte vanaf vers 10 tot en met aan die einde van hierdie geleesde gedeelte sal in die prediking en behandeling geneem word. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, wat beteken dit as God lewend maak? Wat beteken om lewend gemaak te word? Wanneer die gees dit doen, verskil dit niks van 'n fisiese lewendmaking nie. Maar ons sien nie noodwendig wanneer iemand fisies lewend word, in dieselfde lig as wat iemand geestelik lewend word nie. Die Here Jesus verwys na gebeure in die woestyn en ek wil graag hê ons moet ook so intoe blaai. En eers gaan kyk wat dit beteken om te sterf. Blaai vir my dan Numeri hoofstuk 21. Die derde boek. Ag nee, die vierde boek in die Ou Testament. Israel is besig om te trek. In Numeri is Israel reeds besig om naby die beloofde land se grens te kom. En wanneer Israel dit doen, is hulle naby aan die oorwinning in die verowering van 'n nuwe land. Ons lees vanaf vers 21. Ekskuus, hoofstuk 21 vanaf vers 1. Toe die Kanaanit die koning van Arad wat in die suidland gewoon het, hoor dat Israel met die pad van Ataram kom, het hy teen Israel geveg en sommige van hulle as gevangenes weggevoer. So Israel kom by die land Kanaan, naby land Kanaan, en die koning van Arad in die Suidland sien hulle kom gaan uit en veg teen hulle en hy vat krygsgevangenes. Hy vat mense as buit. Israel is in benoudheid. Die Here stuur ons om te gaan en dan word ons mense gevange geneem. Vers 2 sê dan daarop het Israel aan die Here 'n gelofte gedoen en gesê as u hierdie volk heeltemal in my hand gee sal ek Hulle stede met die banvloek tref. En die Here het gehoor na die stem van Israel en die Kanaaniete hoor gegee. En hy het hulle in hul stede met die banvloek getref en die plek Horma genoem. Die Here gee hulle uitkoms. Gee hulle genade. Hy ontferm hom oor hulle en almal kom lewend terug nadat hulle in gevangenes geneem is. En dan toe trek hulle vers 4 van die berg hor al weg op pad na die skelfsee om die land Edom om te trek maar die siel van die volk het op die pad ongeduldig geword bas verlos bas gered bas begenadig en op pad na die volgende deel op pad na die grens want daar sal nog veldslaag kom aan aan die buitekant van die van die grense van Kanaan streke wat die Here aan Israel gaan gee voordat hulle oor die Jordaanrivier sou trek. En dan staan hy geskrywe dat hulle ongeduldig geword het. Hulle siel het ongeduldig geword. Dat het omge omgekrap geraak oor wat met hulle gebeur. Die tyd wat dit vat, wat ook al die rede was dat hulle ongeduldig geraak het. En hulle gaan oor in 'n handeling en die handeling word in vers 5 bespreek gesê of beskryf. En die volk het teen God en teen Moses gespreek. Ek herhaal. En die volk het teen God en teen Moses gespreek. Waarom het u ons uit Egipte laat optrek om in die woestyn te sterwe? Waarom het u ons uit Egipte laat optrek om in die woestyn te sterwe? Daar hoor ons hulle ongeduld in hulle siele. Want daar is geen brood en geen water nie en ons siel walg van die ellendige kos. Here, red hulle uit die hand van 'n koning. Hy lei hulle na die volgende plek om te gaan verower. En hier begin hulle kla teen God en teen Moses oor die swerwing. Weens hulle ongeloof die goeie wat hulle eet ten spyte van hulle ongeloof. Dus stuur die Here vyf, ses giftige slange onder die volk wat die volke byt het en baie mense uit Israel het gesterwe. 'n Onmiddellike oordeels handeling van God. Giftige slange kom en 'n menigte van mense het gesterwe. Ver sewe en die volk het aan Moses gekom en gesê ons het gesondig dat ons teen die Here en teen U gespreek het. Hulle besef hulle sonde, hulle besef hulle oortreding, hulle besef hulle ongelowige handeling. Bid tot die Here, Moses, nou moet jy help. Bid tot die Here dat hy die slange van ons wegneem. En Moses het vir die volk gebid. Daarop sê die Here aan Moses, maak vir jou 'n giftige slang en sit dit op 'n paal. Dan sal elkeen wat gebyt is en daarna kyk, lewe dit moet as 'n slang gemaak, die koperslang en dit op 'n paal gesit. En as 'n slang iemand gebyt het, en hy kyk na die koperslang, het hy in die lewe gebly en die kinders van Israel het weggetrek. Numeri 29 gee vir ons die agtergrond van Christus se woorde. Wanneer hy vir ons sê en volg dit in Johannes 3, die teks wat ons gelees het. Verse 14 sê dit en soos Moses die slang in die woestyn verhoog het so moet die seun van die mens verhoog word sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore mag gaan nie maar die ewige lewe kan hê. Om in die woestyn te wees waar Israel was is die agtergrond. Die Here praat hier met Jode, hy praat met Israeliete. Hulle is die eerste hoorders van hierdie Nuwe Testamentiese teks. Hulle weet van die beloofde land geskiedenis. Hulle weet van God se genade en van die omswerwinge. Hulle hulle weet van die opstandigheid van Israel. Hulle weet van hierdie krisis wat Israel getref het. En dan word hulle herinner aan 'n slang, aan 'n paal, aan lewe. Nikodemus het die gedeelte vooraf aangehoor waar Jesus praat oor lewend maak, nuwe hart ontvang. Geloof in God opnuut, hervestig. Dit het hy gehoor, maar hy verstaan nog nie. Hy klink nog verward as Jesus hierdie woorde begin praat van vers 14. Hy praat in Nikodemus se o en oor, ek klink net soos die mekaar woorde. En jy moet jy kry mis verstaan nie, hoe kan jy weer gebore word en as jy uit die hemel weer gebore word van bo af gebore word, hoe, hoe sal dit nou verander? En wanneer hy hierdie beeld gee, en dis die beeld wat ons met ons moet saamvat vandag. Jy kyk na die slang, jy lewe. Moet jy het gesien die slang kom en pik jou en baie wat gepik is het gesterf. Baie wat gepik is het gesterf. Hulle dade het getuig van doodsheid. Hulle dade het getuig van tot die siel toe doods. Daar was geen saak van ons glo God gaan ons inlei in die beloofde land nie. Daar was 'n ongeloof in terme van hulle wandeling. Tot daartoe was hulle nog by elke plek gevoet. Elke plek water gegee. Nêrens, ons lees aan die einde van haar geskiedenis, het die klere eers verslyt nie skoene, hulle het met een stel klag maak. Alstel gehad het, was genoeg. Klering was genoeg. Niks was te min nie. Net voor hierdie gedeelte in Roem in 'n uh, numerie wat ons nou gelees het. Slaan Moses op 'n klip in plaas om te praat met 'n klip. Aaron sterf in daardie hoofstuk weens ongehoorsaamheid. Die Nuwe Testamentiese volk moet iets hiervan hoor wanneer die Here Jesus dit verduidelik. En vandag in die 21ste eeu het ons iets om daarna ook te luister, om te besef. As hier gepraat word oor gedrag wat pas pas by doodsheid. Israel se opstand teen Moses en teen God, hulle opstand teen Moses en teen God is die sleutel. Wanneer Moses as profeet praat, hy's 'n leuit met 'n profetiese rol. Hy sê so spreek die Here. En hy vertel wat die Here vir hom vertel. Hy vat hulle na die plek waar die Here wil hê hulle moet gaan. As 'n nuwe testamentiese kerk, nous ek ver vorentoe histories gesproke. As 'n nuwe testamentiese kerk vandag sê, ek wil nie hoor wat die Here vir my sê nie. Ek is om gelukkig met hoe dit gaan. In die heilige bedeling is nie gemaklik met hoe die kerk lyk nie. Want dit graag anders sê. Ek soek dit so en so en so. Sien die kans om vir hierdie profete te luister nie. Ek soek dit anders. Dat doen ons presies dieselfde. Want as 'n profeet nie doen wat God se woord sê nie. Nie handel na sy wil nie. En vandag in die kerk van Jesus Christus toelaat Daar gebeur net wat haar wil. Is ons nie meer by die wil van die Here nie. Die oordeelsdag vir daardie Israeliete wat gesterf het was. Ons wil nie meer net jou luister die Moses. Die Here maak ons seer. Hy maak vir ons die lewe ongemaklik in ons swerftog. Ons wil niks meer te doen hê hiermee nie. Hoekom konsie maar dit in Egipte gebly het nie? Onder slavernyn en druk. Grys moet teruggaan na die slavernye en druk en die ongeloof in Egipte. Tog het hy deur 'n die bloedoffer genadig geskenk hulle verlos. Hulle lewe gegee en bewaar tot hier. Nuwe Testamentiese kerk kyk terug na bloedoffers. Ons kyk terug na Christus se offer. Ons kyk terug na verlossing. En as die kerk in 21ste eeu nog steeds bestaan soos die Here ges beloof het, dit sal so wees. Geen mag van die duisternis, geen mag van die doderyk, geen mag sal die kerk ooit kan doodmaak nie. Maar daar sal lewe wees want Christus gee lewe. Soos die slang verhoog moes word, so sou die seën van die mens verhoog word. Soos die slang aan 'n paal moes hang en die geloofshandeling van opkyk na die slang sou lewe gee vir daardie een wat gepik was deur die dodelike slang waarvan daar verseker verseker feit sou wees jy sal vandag sterf. Daar was vir jou geen hoop nie. Daar was nie maar net 'n pilletjie of 'n tydelike oplossing nie, daar was vir jou geen hoop nie. Dis wat moes dit eers hoor. In Egipte was daar vir jou geen hoop nie. Sonder die lam sou daar nie vir jou verlossing wees nie. Numeri Sonder die slang wat verhoog is en jy daarna kom kyk as Christus se oplossing, selfs Ou Testamenties gesproke, daar staan nie vir jou enige hoop nie. Jy kon niks uit jou eie daaraan doen nie. So staan die Nuwe Testamentiese kerk vandag en ons kyk na dieselfde saak. Die Nuwe Testamentiese kerk moet vandag hoor, ons staan en kyk na wat? Nie na 'n slang nie, ons kyk na die Christus. En as enige iemand vandag in die Nuwe Testamentiese era begin dink, ons sal die kerk maak 'n ander plek, 'n beter plek, 'n plek wat vir my lekker is, 'n plek wat vir my goed is, 'n plek wat ek graag wil verander. En dit is nie in lyn met die woord van God, dis nie in lyn met die wil van God nie. Sal die Here dieselfde maak. Van die kerk weer strewe geraak in die Nuwe Testamentiese era, die tyd waarin ons vandag leef, in die moderniteit. In die Here. En ons verander God se wil na mense se wil. Ons luister vandag wat op sosiale media verkondig word. Waar die kerk vanuit die westerse wêreld bereid is om vandag te propageer as kerk. Wat is aanvaarbaar? Wat is sondes wat nog nooit aanvaarbaar was sedert die begin van God se wil in die Ou Testamentiese tyd tot en met die einde van die Nuwe Testamentiese geskrewe woord? Nog nooit aanvaarbaar was nie, is vandag absoluut aanvaarbaar. En dit kom uit die monde van predikers, evangeliste. Wat 'n sogenaamde moderne kerk evangeliseer. Jy kan Christus verloon, jy kan Christus spot. Dat ja, jy kan hom verhoog soos jy wil, want jy maak van hom 'n bespotting. Dis moontlik vandag. En mense dink dis aanvaarbaar. As die slange gekom het in daardie oomblik wat God dit gestuur het, was die oordeel blitsig. Die besef blitsig en Luister weer na daardie woorde wat in nummer 21 staan. Ons het teen God gesondig was 'n bekeringsemoment. Om op te kyk na God se alleenwyse oplossing was 'n geloofsmoment. 'n Bekeringsemoment beteken ek het weggedraai van dit waarin ek geglo het in myself en my eie saak na die saak van die Here. Beide die Ou Testamentiese en die Nuwe Testamentiese kerk staan vandag by baie dieselfde plekke. En as die Gees van God nie die oë oopmaak of die harte verander nie, is daar nie lewe nie. Herlewing wat ons geken het hier in die 70er jare, vroeg 80s selfs het gekom weens groot skaalse bekeering prediking wat op die man af was in terme van sonde en draai weg van jou sonde. Die bloeityd van die kerk van Jesus Christus in die land was baie maal in hierdie weke wat Pinkster genoem was, waarin God kragtig deur predikers die waarheid laat spreek het. Mense opgeroep het om hulle lewe te verander weg van hulle eie geregtigheid na God se wil. Die kerk van vandag sal ervering op dieselfde wyse alleenlik ervaar wanneer ons terugbeweeg na wat God wil hê. Nie wat die domme soek nie. Want party domme soek baie ander snaakse goed. Nie wat die sogenaamde kerkverbande soek nie. Maar wat God soek. As dit nie in die lig van die skrif gedoen word nie, kan die kerk beweeg soos hulle wil. Strukture hê soos hulle wil. Elke gemeente oral kan maak soos hulle wil. As hulle wil nie in lyn met die wil van die Almagtige Vader gebring word nie. Gelei deur die Heilige Gees. In Christus Jesus as enigste hoop sal niks verander nie. Nou kom dit nader. Ek kan kyk na ver. Outestamentiese kerk. Nuwe Testamentiese kerk soos opgeteken in die skrif. Moderne kerke oral elders. Maar wat van hier? Wat van hier? Wanneer ons aanmeld vir diens in die koninkryk van God, wie moet verhoog word? Wie moet verneder word? Wie moet sigbaar wees en wie moet minder sigbaar word? Oor se kerk van Jesus Christus moet arbei in die koninkryk van God en ons gaan besoek Jesus Christus in die aand en vra hoe werk die koninkryk van God? En Jesus staan voor ons as leermeester ware God en Here en hy verduidelik aan u en my in persoon, privaat. Dis so dit werk en as hy nog steeds sy eie geregtige wil om te gaan doen wat hy nie gesê het nie. Hoe gaan die kerk lyk? Hoe gaan hierdie gemeente lyk? As die Here Jesus van ons verduidelik, jy moet weergebore word sodat jy God kan sien. Jou kop kan optel en net Christus sien en lewe. Dan sal jy lewe. Daar is geen ander plek nie. Dan geld dit vir elkeen wat hier dien. Wat om te dien beteken dat ek sal verdwyn en Christus sal lewe. En omdat ek verdwyn is ek nie meer nie, maar Christus wat in my woon. Ek kan nie die grootste wees nie. Ek is die dienaar en die dienares in die koninkryk van God. En as my saak groter word as Christus se saak is dit my kerk my gemeente my koninkryk en my verheerliking en dan stuur die Here liewer slange en gif want elkeen wat homself verhoog sê die skrif sal verneder word elkeen wat homself aan die plek van God plaas sal die straf van God nie kan vermy nie terwyls 18 hy wat in hom glo word nie veroordeel nie maar hy wat nie glo nie is al reeds veroordeel omdat hy nie geglo het in die naam van enige gebore seun van God nie en dit is die oordeel en hieraan moet ons gehoor gee as die kerk vandag wonder sal die oordeelsdag kom hy's reeds hier van die begin van tyd is die oordeel reeds aanwesig want God slaap nie jy slaap nie En wanneer enigiemand dink, maar ons is Israel, ons sal maak wat ons wil, jy sal nie. Daar's net een God. Jy is nie God nie, Israel. Jy is onderdanig aan die een almagtige God wat alles gemaak het, heuenkluis. As skepper het hy jou gemaak as kroon. Jy moet heers oor die skepping, want jy moet nie God word nie. As jy dit doen, So die skippinge vernietig deur die hand van die Skepper. En dit gebeur. Dit is die oordeel vers 19 sluit daarmee af dat die lig in die wêreld gekom het en die mense het die duisternis liewer gehaat as die lig, want hulle Werke was boos. Sigbaar wording van die oordeel is dat die Werke boos bly. Die gedagtes boos bly. Mense se ingesteldheid negatief bly. Geloof soeke onsigbare Opkyk na Christus as die enigste verlosser, enigste hoop, enigste rede. Die probleem. Kyk na eerediensde. Wanneer die kerk van Jesus Christus die oordeel van God beleef, beleef ons twinge gevegte. Ons beleef dit krities. Wanneer ek doen wat reg is in my oë en daai hulle doen wat reg is aan hulle oë, en ons veg mekaar. Maar dit gaan oor ons, nie oor God nie. Wanneer ons take het, belangrike werk om God te verheerlik en ek word verheerlik, dan los ons daardie werke dat ons nie sterf nie. Dat die Here ons nie uithaal en van ons niks maak nie. Daar sal eenvoudig niemand oorbly wat sê, maar ons was daarmee daardie kerk. Jy was, maar jou eie kerk het nie geseevier nie, want Christus sal alleen seefvier. Wanneer jou werk ebos is, jou ingesteldheid nie God se verheerliking het, verheerlikend is nie, kan dit nie 'n goeie werk wees nie. Dit pas nie by Matteus 5:16 wat sê jou werke voor mense moet so wees dat dit God verheerlik. So sies iets kan doen, doen dit om God te verheerlik. In die lig van 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 26, is jou werke, jou gawes. Das elkeen dieselfde werk gehad het, hoe sou ons dan in die koninkryk kon dien? Ons kan nie almal koppe wees nie. Ons kan nie almal voete wees nie. Ons moet verskillende gawes hê. He. Daarom het almal ander gawes gekry, maar nie om jouself te verheerlik nie. Party het baie, party het minder. Maar niemand het niks gekry nie. En die kerk van Jesus Christus is in so 'n krisis, in 'n doodsyd wat heers in die binneste van die werkinge van gemeente tot gemeente. En ons gemeente is niks anders as aan God verskuldig. Hier waar kan ek kyk om lewe te kry nie. Geen gemeente kan sê maar ons is al klaar daar nie. In hierdie gemeente nog minder. Wanneer die Here ons roep, vra hy vir ons, ken jy my? Daar is 20 het gesê, elke een wat kwaad doen, haat die lig en kom nie na die lig nie, dat sy werke nie bestraf mag word nie. En daarom doen ons baie goed in die geheim, ons skinder onder mekaar sodat niemand dink God hoor nie. Ons beswader mekaar. Jy moet nie dink dis net in hierdie gemeente nie. Maar hier is dit wel. God weet dit. En vra bietjie vir ons seën, of hy ons werke seën, of hy ons, ons handelinge seën, of hy ons finansies seën, of hy ons ons uitlewering na die koninkryk buite seën. Of hy ons as 'n lig in duisternis wat gewoonlik daar moet staan, gebruik, of is ons maar deel van die duisternis waarvan ons jies wil wegvlug? Hulle 필 ons verkondig die evangelie van lig en ons leef evangelie van duisternis wat nie 'n evangelie genoem kan word nie. Daarom geliefdes. <coughs> ons is waar ons is. Ons sien ons makkers ons medegelowiges lê in sterwe. Ons kan vir hulle niks doen. Ek kan niemand maak opstaan nie. Ek kan nie niemand sê man Weet jy wat? Vat net 'n slukkie hiervan dan sal jy lewe. Dis die maklikste ding om te wil doen. Jy ja, kan bid. Maar as God nie lewend maak nie, is daar dood. En as hy nie vir Moses sê dis hoe die paal en die slang moet lyk en elkeen wat kyk sal lewe nie, sal die seën van God ook nie vandag vir die Nuwe Testamentiese kerk, ook nie vir ons as gemeente of verenigde ander gemeente kan lewe wees as Christus nie die fokuspunt word nie. Dis lewe. Om te sê maar ek kyk op en ek slaam my oë op na die berge in die lof van Psalm 121 en waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here. Ek kyk op na Christus. Waar sal my hulp vandaan kom? Slegs daar. My geloofshandeling red my nie, maar dit is my enigste oplossing. As ek nie my oë gefestig hou op die skat nie, sê Jesus in Matteus 5, as my oog nie gefestig is op die skat nie, kan ek dit nie bereik nie. Waar jou oë sal jou hart wees, waar jou hart is, sal jou geloof wees, waar jou geloof is, sal jou redding wees en jou redding is in Christus. Daar is geen ander hoop nie. Geliefdes, wat is lewe? Waar is lewe? By Christus alleen is lewe. Hoe like lyk lewe? Ons wat opkyk, opstaan en God verheerlik. Want ons lewe vandag uit my gered uit die angs van hierdie dood. Hoe bly is ek daaroor? Dis my lewe van dankbaarheid, my lewende aan God welgevallige offer, Romeine 12. Dis my lewenstyl. Dis hoe dit lyk. 'n Blymoedigheid wat my lewe, my hart vervul. Nie 'n swaarmoedigheid nie, maar 'n blymoedigheid. Nie 'n negativiteit nie, maar 'n optimisme. Nee. Ag, wat gaan ons doen? Hoe gaan ons dit uitsorteer? Nee, die Here sal ons help. Kom ons vertrou op Hom. En ons wys dat ons glo dat daar 'n God is. En ons handel die nooreenkommste. Mag die Here ons hierin lei dat ons bemoedig word dat al ons nie hierdie oplossing het nie maar die God wat ons gered het, het dit wel. Aan hom die eer daarvoor. Amen. O Here ons Here. Ons staan skuldig voor U. U raak ons aan Ek kan nie anders nie as om na onself te kyk. Here ek. Ek staan op 'n plek waar ek nie hoort nie. Baie keer skuif ek myself te naby aan die middelpunt. Neem my gesindheid weg van in die middelpunt staan Here. Laat my beeld verklein. Laat u beeld verrys. Laat u grootheid sigbaar word. Laat u heerlikheid aanskou word en laat u lofprysings wat u toe kom na u toe geswaai word. Maak my aanbidding aanvaarbaar. Maak my lewe heilig. Afgesonder vir U alleen. Hervorm my, Here. Hervorm my. Wees my genadig om te kan weet dat U na my kyk. in dat ek nie die sentrum mag staan nie laat u seën Christus Jesus ons enigste verlosser die fokus bly ons bid vir die kerk van Christus Jesus oor die ganse aarde Ons bid vir lewing veral in die westerse wêreld waar soveel gemak ingetree het. Ons bid Here dat 'n hernuide fokus op Christus alleen sal plaasvind. Ons bid Here dat U hierdie saak oor die ganse aarde sal stuur en dat die fokuspunt sal bly op die verlosser. Is bid vir die kerk in Suid-Afrika. Verskeie streke waar die kerk in krisis is. Bid ons vir lewe. 'n Nuwe fokus op die Christus. Fokus op die lewe. Is bid vir hierdie gemeente. Die gemeente waarvan ons deel is en dat hierdie geloofsgemeenskap mekaar sal aansien as begenadig. Genade nadat U ons lewe en asem gegee het. Ons bid opnuut dat U hierdie genade sal hervestig as 'n begrip dat ons U kan ken. U kan eer en u kan verheerlik. Ons bid vir gesindheid, Here, dat u geëer en gedank en geprys mag word in alles wat ons doen en sê en dink. Laat dit wees volgens u genadige wil. Laat u koninkryk kom. Dat u genade ons oorspoel en laat lewe sigbaar word in elke daad van hoop en lewe in Christus Jesus naam. Amen.